Lekker kos en handgemaakte speelgoed is net van die items wat Saterdag by die Volksblad se kos- en kunsmark te koop aangebied is. In die botaniese tuin kon besoekers onder meer smul aan kolwyntjies, samosas, ingelegde olywe, vars gebak en tuisgemaakte brood terwyl hulle om die gras na jong sterre kon luister. CY Vocal Studio het gesorg vir musiek toe hul studente opgetree het en talle treffers gesing het. Besoekers is gek daarna. As jy net hier om die draai gaan kyk, is daar sulke houtlettertjies met soos woorde wat jy opskryf wat jy teen jou muur plak met double-sided tape. Ons koop gewoonlik bietjie kos om huis toe te neem. Marie-Louise Smit, wat die mark organiseer, vertel meer. Hierdie mark is nou net so oor 'n jaar oud. Kom maak 'n draai by ons elke laaste Saterdag van die maand, Volksblad se kos- en kunsmark.